Voor 37 jaar is Constantia Kruin my geestelike tuiste. Hier is ek in een baie besondere mate ondersteun en geestelik gelei. My kinders is hier aangeneem. Hulle is hier voorgestel. Hulle is hier getroud. Die kleinkinders is hier gedoop. En ek het 2 eggenotes aan die dood afgestaan. Hier begraaf. Dankbaar. Ek is ook weer hier getroud. Ek het die voorreg gehad om vir 'n baie klomp jare op die kerkraad te dien. Dit gebeur as 'n mens te veel praat. En as jy te veel praat, kry jy die job. Want wat ook gebeur het, op hierdie baie groot kerkraad wat ons gehad het, is daartoe besluit om die kerkraad te verklein. En toe is ek deel van die eerste verkleinde kerkraad met 'n sekulêre voorsitter. En die lot val toe op my. Te veel gepraat natuurlijk. Ek was ook deel van die eerste sel waaruit die selgemeente ontstaan het. Wat 'n wonderlike voorreg wat dit om te kon deel hê aan hierdie baie besondere deel van die kerk, wat kerk regtig was, van die hoogste tot die laagste vlak, tot binne in 'n huis vat. Heerlike ervaring. Nou nog. Toe ek hier gekom het, was hierdie gemeente eintlik bekend as 'n high and buy gemeente. Was 'n checkbook gemeente. En hierdie kerkraad het toe besluit dat ons gaan nou dinge anders doen, ons gaan die kultuur verander. Ons het begin met kermisse. Ons het begin met die wors projek. Wat ons 70 mense betrokke gekry het om te gaan wors maak by Derby. Op 'n donderdag en 'n vrydag en dan vrydag terug te wees hier by die kerk en 2 ton wors gemaak en verkoop gekry. Wat 'n wonderlike ervaring was dit nie, hierdie samewerking tussen hierdie klomp mense. En toe dink ek miskien een van die grootste suksesse van daardie tyd was die eerste kerspel wat ons het. Het my oogpunt een reuse sukses, want ons het 300 lidmate betrokke gekry. Of hulle nou die hoofrol gespeel het, en of hulle parkering aangewys het, en of hulle kaartjies verkoop het, en of dit wat ook al was, maar dit was 300 lidmate betrokke, en die res het ons ondersteun. Heerlike ervaring. En wat vir my vooral opvallend was van hierdie gemeente is die samenwerking, die verhouding, die kameraderie tussen die predikante, die leierskorps. Behalwe die geestelike pitkos wat die mens sondag van hulle ontvang en die ondersteuning wat jy in moeilike tye kry, het hierdie leiers het hulle 'n aansteeklike manier van samenwerk. Dit werk deur die hele gemeente en dit dink ek, dit is sekerlik een van die grootste suksesse, want ook daarom is die drijfveer in die gemeente die gestuurd wees na verwondes. Die enthousiasme daarachter. Om hulp en hoop te bied en mense daar buiten te gaan haal. Want die kerk is in die eerste instantie nie daar om warm gebroei te word nie, maar vir hulle wat buiten die kerk is. Dit sal my altyd bly wees. En as ek 'n boodskap mag hê of 'n wens mag hê vir Constantia Kruin, dan is dit dat hierdie gemeente op die kruin
sy lig so sal laat skyn en helderder sal skyn terwille van die lig van Christus tot die blaas van die laaste bazuin.